Kalsium is een velkondisie met baie uitdagings, maar als je boonbehalwe dit niet een groot vetpercentage in jou vel het nie, is het niet zoveel erger. Gelukkig is daar baie producten wat deesdae werk. Dr. Hanley het gesê dat aangesien Jacqueline een ekseemvelkondisie het, sy letterlijk net 3 velprodukte moet gebruik. Kan dit regtig so makkelijk wees? Dit is so makkelijk, want ekseemvel raak baie vinnig geïrriteerd ook as mens te veel aan hom werk. So ons wil so min as moontlik karring aan die vel. So jou basiese gesigsprodukte is wel net 3 produkte, maar in Jacqueline's geval, sy het ekseem oor die rest van haar lichaam ook. En ek stel voor dat sy die skare per tissue olie gebruik oor haar lichaam te wryf of om in haar bad te gooi. Die beste manier om 'n tissue olie te gebruik is soms als je klaar gebad het, want dan soupeer jy oop en hy kan die product vinniger ontvang. Hy gaan nie net herstelwerk doen nie, maar hy gaan ook vog verskaf aan die vel. Te veel wrijving gaan in elk geval die vel irriteer. So ek gaan vir die Gentle Facial Wash aansit, want met hierdie product gaan ek nie te hard hoef te skrob nie. Dit gaan die vuilheid baie vinnig verwyder as ook sommer ou grimering. Dit bevat een bestanddeel met die naam Aknet. Dit is een anti-inflammatorische bestanddeel wat baie vinnig die vel gaan kalmeer. Maak altijd zeker dat jou afspoelwater even aan die koeler kant is, want dit gaan ook help vir inflammatie op die vel. Die grootste uitdaging wat ons met ekseemvel het, is dat het nie aan sy eie vog kan vasklou nie. So dit is baie nodig om die vel voor te berei, om die vog wat jy hierna gaan aanwend, dat het diep onder in die vel in kan intrek. Want die vel het 'n beskermingslaagje wat het wil uithou. So om die pH balancing toner aan te spuit, gaan die balans restaureer, sodat die belangrike bestanddele in jou vogrome diep kan intrek. As jy te veel parfum in jou vogrome het, gaan jou vel ook geïrriteerd kan raak. So kies vir jou 'n vogroom wat minder parfum in het of wat geen parfum in het nie. Die Daily Sunblock Moisturizer is nie net 'n vogroom, dit is 'n sonskerm ook. Ek stel voor, sy vat hom saam met haar elke dag. Sy kan hom sommer 'n paar keer deur die dag aanwend. Veral as sy voel haar vel is baie droog en lyk ook sommer droog. 'N goeie velselroetine vorm die basis van 'n gesonde vel. Maar as jy jou dag ook meer kleurvol wil begin, is daar altyd hand-in-grimering.